everybody, my name is Miles and welcome to the first episode of Movers and Shakers in Paarl. I'm super excited to introduce to you my first guest, someone who doesn't really need any introduction. She is someone that is following a passion and making a success out of it, and also someone I admire for her dedication and hard work. So to kick off the Movers and Shakers of Paarl, I'd like to welcome Olivia Du Plessis, the founder of LivFit Studios in Paarl. Olivia, how are you? Yes, great, Miles. Thank you. How are you? No, can't complain. So, basically why I did this, I just wanted to find out more about your story. I want to find out what makes you wake up in the morning and how does your average day look. So, basically, let's start all the way from the beginning. So, Olivia Du Plessis finishes matric. The world's out there. What happened in matric and where did you land up? Jong Miles, ek dink ek was maar soos baie van die jeug vandag. Ek was matriek, ek het 'n idee gehad wat ek wou doen nie. Ek het 'n idee gehad hoe ek my dae wou spandeer. Ek het 'n idee gehad wat ek wil studeer nie. En al wat ek basies geweet het is, op my pad vir my 'n goeie vraag gevra het. My gevra my kind, wat geniet jy om te doen? En ek sê, okay, ek hou van netbal speel, maar ek was nooit great, ek was derde span. So, ek het gehou van oefen, ek het gehou van netbal, maar ek was nooit, soos ek sê, ek was nooit 'n atleet, ek was nooit 'n goeie netbal uitblinker op 'n netbalbaan nie, maar ek het gelaf hoe die oefening vir my laat voel. En toe ek besluit, kom ek doen sport management. Ek weet nie wat ek daarna gaan doen nie, maar ek weet ek het 'n liefde vir sport. En ek love sport kyk en wat. En toe ek gaan sport management study by CPUT. What year was this? Dit was nou 2006. Okay. En ek het toe, terwyl ek gestudeer het, begin werk by 'n fitnessklub in die Paarl en ek het vir my volle 3 jaar daar gewerk terwyl ek gestudeer het. So toe het ek Mowbray toe getravel, teruggekom, afgespring by die trein, werk toe gehardloop. 9 uur s'aands klaar gemaak en hy was my lewe vir 3 jaar. Wow. En ek dink hy het my baie gemotiveer want toe ek daai treine begin vat het ek vir myself gesê daar's 'n manier dat ek die kursus langer as 3 jaar gaan doen nie. Dis 3 jaar en ek kan op 3 jaar klaar maak want die trein is moeilik. Almal wat daar buite is, weet die treine is moeilik. Nog altyd moeilik. Is nog altyd moeilik. So ja, en ek was gelukkig genoeg om 'n goeie support structure te hê. In die sin van my pa het vir my toe ek klaar is gestudeer te sê ek vir my pa maar ek is baie happy by die plek waar ek werk, want ek werk met vroumense en daar's baie politiek en daar's baie vroumense kan ons maar baie krapperig wees op mekaar. En ek sê toe vir my, ek het nou besluit ek wil nou vir myself werk. En op hierdie stadium wanneer ek geveg as ek 20 jaar oud. Okay. En pa sê vir my, dankie pa. Pa sê vir my kind, do it. Ek gee vir jou 3 jaar om jou voete te vind. Okay. Do you. En ek het begin, ek het my laaste salaris gevat wat daai tyd wat R3000 was. Ek het my gewiggies en goed gaan koop by Game en ek het 'n ad gesit in die Paarl wat 'n business size was. Ek het 1 call gekry en ek het die vrou gelukkig opgesign. Okay. En toe het ons daarvan af gegaan. Dit het my behoorlik, ek wil al die pad 'n fitness studio gehad het, dit het my 9 jaar gevat om daar te kom. So when I did some background, I saw in 2009 you also started something in fitness. Ja. Was that different to LivFit? Ja. Ek het daar op daardie stadium toe was my besigheid se naam Convenient Fitness, want ek het nog nie 'n plek gehad of enigiets nie. En ons kom ons nou nie van geld af wat my pa vir my kind sê, my kind, so ek gee vir jou 'n gym of ek gee vir jou daai nie. So toe het ek gegaan met die ander opsie dat ek personal training by die kliënt se huis gaan doen. Okay. Want dan het ek mos nou nie 'n venue nodig nie, ek het mos so 3 gewiggies en 'n tou en ek het toe daar begin. Convenient Fitness. Okay. En soos ek gegroei het, het ek besef die mense aan wie ek personal training verskaf is nie die mense noodwendig aan wie ek my dienste wou gegee het. Want ek wou gekyk het vir my mense. Okay. En personal training is bietjie duurder. Yeah. So natuurlik, mense in die community waar ek kom, kan die mense dit nie afford het nie. So toe ek begin groepklasse doen. Yeah. En dit het vinnig opgetel en later toe ek meer groepklasse as personal training. Okay. So after 2006, in what year did you start LivFit? LivFit was born 2014. The idea came up en toe ek nou basically myself commit en vir my kliënte gesê, right nou werk ek nog vir 'n plek vir ons. Ja. Dit was die eerste keer dat ek die guts gehad het om vir mense te sê, ek wil 'n studio hê. En toe moet ek mos nou
die plek se naam gaan ons nou baie belangrik wees. Ek het baie lank contemplate oor die naam. En toe het ek eventually net een hand gelê en toe kom ek is Olivia. Ek wil fiks wees, let's do it, LivFit. So tell me something with the start of LivFit. What was probably the most challenging thing for you in starting LivFit? Was it the funding? Yeah. Money, absolutely. Absolutely. Soos ek sê, in die lewe is so amazing, né? Want ek het skool gegaan by hugenote. Die community uit waar ek gekom het, was ek een van die mense wat alright was. In 'n sin. As baie mense wat baie swaar gekry het, as ons of wat ook al. Maar dan kom jy by die skool, dan is jy van die armste kinders. So geld was definitief vir my 'n groot ding. En soos ek sê, het het my 9 jaar gevat, omdat ek gespaar het vir die studio. En toe ek die studio oopmaak, thank you Jesus, het ek niks skuld gehad, want al my jare se savings was daar. Ek het absolutely gegamble, maar you gamble up yourself. So tell me, I think in the one article I read, you said that there were quite a few doors were closed in your face with you trying to build this LivFit brand. Explain, give me some scenarios how. Om 'n plek te kry, om 'n perseel te kry van waar jy werk, is baie moeilik. Want property is very expensive. En soos ek sê, ek het mos nou nie die geld in die familie of wat ook al, ek het 'n great familie, baie liefde, alles support, maar geld was noodwendig daar nie. So, ek het aansoek gedoen en ek gevra by die munisipaliteit, is daar nie 'n gebou van julle wat ek wil hier nie, ek kan hier nie, en by kerke gehoor en almal is net so scanny. And I think you get despondent very quickly if you can't get that one thing. So, where did the light shine? Who opened the doors for you? How did it come about? Weet jy maar, ek het baie, soos ek sê, ek het 9 jaar gevat om die studio oop te maak en baie mense het vir my nee gesê. Maar toe ek met my mense begin werk, met ons mense in die community begin werk, en ek sien wat 'n verskil my service aan hulle lewe bring. Daar het ek net besef, voor die studio nog oop was, ek kan nie opgee nie. Van nou gaan dit nie meer oor my nie. Dit gaan nou oor, ek is besig om mense se lewens te verander. Mense kom in en hulle stap met hulle skouers af en hulle is ongelukkig en net alles man. En it's amazing hoe oefening jy kan verander en hoe 'n motivational praatjie vir iemand. Hoe net om te luister na iemand hulle dag kan verander. So dit het vir my gepush en toe het ek, soos ek sê, mos nou lank gespaar en toe ek klaar nou weet, okay, ek het nou 'n certain amount wat ek nou kan mee begin. Toe is dit nog steeds 'n struggle want nou moet jy 'n plek kry wat in die budget werk. En as jy die plek kry, dan het ek net soveel geld om die plek te fix. So toe ek klaar is met die studio, oorgedoen het en alles, toe is my spaargeld op. Okay, so then it was graphing. So toe was dit hustle. So without the funding, if the funding was easier, accessible, what would challenge number 2 have been? What was it? Challenge number 2 sal definitief gewees het dan om my besigheid te groei, want daar's verskriklik baie fixed studios. Is baie meer popular as gyms dink ek op die oomblik. En maar wat ek ook dink is, ek is so bly ek het nie die geld gehad nie. Want ek het gegroei saam met my besigheid. En as iemand vir my in 2014 of 13 gesê het, hier is die geld, doen dit. Ek weet nie of ek sukses daarvan gemaak het nie, want ek besef nou hoe min ek weet. You know, soos jy ouer raak besef jy, ek weet eintlik baie min. Yeah, I mean, like I was saying, like movers and shakers of Paarl's, like when last year I was just looking at a few people and it was just, for me, I admire that dedication and because your brand is you, when people see you, they see LivFit, they don't see Olivia Du Plessis. And then I always wonder, how do you manage Olivia Du Plessis and LivFit because they're the same thing? Dis bietjie moeilik. Veral naweke. Want as mense weer op McDonald's sien, kry jy steek. Jy train ook wat jy kies so. En as mense vir my in die klub sien, ek is 30 jaar oud, ek dans nog. En hulle like, wat drink jy of so mense kan ons kan as mens is ons oordeel mekaar baie maklik. Maar ek het ook besef met die jare
wat ek preek buite is balans. So, omdat ek daai approach het, is dit baie makliker vir my as ek by McDonald's is, guys. As ek 'n kliënt kry, is weekend. Yeah. That's why I'm here. So, did you study anything on this journey? Yes, ek study nog al die pad. Wow, nice. So, wat ek gedoen het, ek het by CPUT klaargemaak en elke jaar, het ek niks geld gehad extra nie, het ek aansoek gedoen by, ek het geresearch, enige munisipaliteit wat hier naby is, enige universiteit wat programme uitdeel. So my eerste keer het ek gekry, free education het ek gekry by Stellenbosch University, Okay, cool. which was amazing. Yeah. En toe ek daar klaar is, het ek myself beloof, ek gaan elke jaar iets doen. Okay. En as 'n mens gaan krap, as baie kursusse daar buite waar ons kan aansoek doen mense, daar's baie goed wat jy nie geld nodig het, jy het 'n bietjie patience nodig. En die sin van die proses is altyd baie lank. Yeah. Jy apply hierdie jaar, hulle gee vir jou volgende jaar antwoord, maar Yeah. And I think that's also more or less the guide on why I'm starting this platform is because there's a lot of information out there, but not everybody knows about it. It's not accessible, and some people just give up too quickly. So, and that's why you need that platform for especially the youth when they finish matric. I don't know what to do. That's exactly that. Then how do you deal with rejection? So you want to start your business and the doors are closing in your face. What makes you carry on? Get up and do it again. Get up and do it again. I mean, like I said in that article 6 or 7 times, sorry, doors were closed, but what makes you get up again? ek het geweet wat ek wou hê. Ek het geweet wat ek wou hê. En die punt van die saak is, die tyd gaan verby, of ek gaan opgee en of ek nie gaan opgee, of ek gaan aangaan. Regardless, time's gonna move. Yeah. En ek was net, ek het 'n goeie support structure gehad. Okay. Verstaan, so, soos ek sê, ek kon dit afford om dit te doen, want die eerste 3 jaar van my besigheid het ek, sê maar, niks geld gemaak. Maar ek het met my ouers gebly, so dit was fine. En toe ek al meer met ons mense begin deel, is hy is, ek dink die Here het so op 'n goeie tyd in my lewe gesit, want hy is toe ek elke oggend al heilig vanaand oor mense wat vir my gesê het, nee, ek kan dit nie kry nie, ek kan nie hier kom oefen nie, whatever, al heilig vanaand, môre as ek wakker skrik, as ek net, dankie Jesus dat ek wakker is, en ek dink aan die girl wat ek gisteraand mee gepraat het, wat vir my kom sê het, Liv, baie dankie dat jy my lewe verander het. So ek is absolutely motivated deur my kliënte. Okay. Absolutely. Give me the typical day of Olivia Du Plessis. I know you do privates like 3 o'clock in the morning. Dat is so erg. Yeah, so what's a typical day of Olivia? Okay, so ek staan op so 4:15, 4:30, korpus vol. And that's summer, winter, spring, autumn. Reg deur die jaar, 5 dae 'n week. My eerste private is 5:15, 3 days a week, and then 5:30 twice a week. And that's at the studio or at the house? Privates. Okay, ja, perfect. is nou by die huise. En as ek daar klaar is, dan gaan ek studio toe, dan doen ek daar nog 2 of 3 klasse. Okay. As ek daar klaar is, gaan ek huis toe, dan gaan stort ek, het is admin tyd. Wow. Gewoonlik maak ek so klaar teen 12:00, 1:00 op 'n goeie dag, en 3:00 maak my studio weer oop. Okay. Dan begin ek weer 3:00 en dan werk ek tot 8:00 toe. Wow. Okay. But I think if you have your own business, it's worth working 24 hours than having a 9 to 5. Yeah. Okay. No, perfect. Absolutely. Who's your mentor? Who's your person that you go to say, today I didn't have the best day, or you need some help? Who do you go to? Who's that person? Daddy dearest. Okay. Absolutely. Was nog altyd hy. Okay. Want byvoorbeeld in my 2de jaar wat ek vir myself begin werk het, kom my ma eendag na my toe en sy sê vir my kind, ek dink jy moet maar vir jou gaan werk soek. Of course, yeah. En sy stap uit en my pa kom in en my pa sê, ek gee vir jou 5 jaar. En nou toe ek begin het te sê, ek gee vir my 3 jaar. Yeah. Nou sien ek is aan die einde van die jaar 2, sê vir my kind, nee man, wees rustig, ek gee vir jou 5 jaar. Okay. So dis definitief my pa. Okay. Definitief my pa. In terms of personality, what's Olivia Du Plessis' obsession? In terms of what do you spend your money on? Definitely family. Okay. Ek love my mense spoil, want soos ek sal nooit vergeet die initial period van my lewe nie. Yeah. Yeah. So ek love my mense spoil, en ek het nou 'n liefde gekry vir travel.
Oh yes, Yes, Cuba. ik heb nou liefde gekry met travels, ek wil definitief meer van dit doen. How was Cuba? Cuba was amazing. Okay, cool. Ek het lekker vet geraak, lekker And how were cabbage. So 3 weke, Nice. Ja. Very nice. maar dit was baie lekker. En dan, Probably well deserved after a Dit was my 2017 year. het was my eerste official holiday Okay. in 10 jaar. Voor Okay, ryk kon ek dit nie afford. Yeah. Dat was die geld nie. So ja. So in your journey, from where LivFit started or where convenient fitness started to now, what is that one lesson? If someone had to ask you, what is that one lesson that you would want to tell someone else starting a business or following their dream or following their passion? What's that one lesson that you've learned? Keep going. Okay. No matter what, keep going. Want you don't fail unless you quit. And if you fail and you keep moving through it, it's a lesson. But if you fail and you quit, then you Yeah. failed. Okay. So just keep moving. Goeie goed vat tyd mense. Dit vat baie tyd. Maar ons kom daar. Yeah, and I think we in that generation that we want it overnight. Yes. It Absolutely. must happen immediately. Absolutely. En Okay. toe ek 20 jaar oud was en ek het myself begin werk en ek my beplanning gedoen en ek het gedink in 3 jaar gaan ek 'n studio hê. Yeah. Yeah, true. Het my 3 keer uit tyd gevat, het my 9 jaar gevat. So moet nooit opgee nie want aan die einde van die dag ek sal liewer die 9 jaar, 10 jaar se struggle was absolutely Yeah. waar ek nou is. Okay. Okay. En het ek op 21 weer vir 'n ander instansie gaan werk, was ek nie vandag hier nie. Yeah. En ek dink net aan hoeveel, het gaan net beter raak hier Yeah. vanaf af. How many members of it, what do you call them, fitties? How many Fitties. fitties? How many fitties do you have currently? At the moment, I've got about 175. Wow. Okay. This is your second year. Ja, Okay. Okay. is nou 'n jaar nou. Yeah. Wow. nou Okay. een Yeah. Yeah. What's for Olivia Du Plessis? What is the next 5 years? Where do you see Olivia Du Plessis and LivFit? And for 2018, where do you see Olivia Du Plessis and LivFit? By LivFit is daar nog baie werk. Ek wil vir ons mense 'n plek gee wat well equipped is first and foremost. Yeah. Soos byvoorbeeld ek wil genoeg boxing gloves hê wat 'n hele groep van 25 mense kan boks en skop en te kere gaan. So en al die goed wat ek doen, koop ek maar aan, ek maak die skuld hier. Yeah. As jy eie besigheid aan begin, probeer wegbly van daai af. So vir die studio definitief ek gaan nou kaarte kry. For? Die kliënte begin inswipe. Oh, nice. Okay. So alles kom met Yeah. tyd. En wat my betref net ek is 30, ek is nie getroud nie, ek het nie kinders nie. So in die volgende 5 jaar wil ek definitief daaraan 'n bietjie tyd spandeer. Okay. Yeah. So ek wil vir LivFit genoeg groei dat ek nog trainers daar binne kry Okay. sodat ek so klein 'n bietjie kan terugstep in. Okay. My ma so klein kinders. Okay. Ek dink ek het vir die antige klein kinders gegee. And so how many trainers do you currently have assisting you? I only have 2 Okay, cool. en by die einde van die jaar wil ek definitief ten minste 4 of 5 hê. Okay, and managing people from someone that never managed anybody to managing people? Well, Probably- vir Lydia was horrible. Okay. Yeah. Whenever ek vir iemand moet confront het oor maak 'n voorbeeld, ek het nou nie goed gedoen vandag op die vloer nie. Yeah. I got so nervous. Yeah. And I would prep myself like my whole speech. Ek gaan vir hom dit sê en ek gaan vir haar dit sê want ek het so sleg gevoel altyd. Yeah. Ek was baie personal. Okay. Okay. So dit het my hele jaar gevat om te besef like take the personal out. It's business. This is business. Jy het hard gewerk vir dit en as jy dit vir hulle sê, dit is nie om vir hulle te na te kom nie, dit is ook vir hulle om te groei. Okay. So what do you do when you're not working? Chilling. Absolutely chilling. Ek love TV kyk. Okay. That is my Series. guilty pleasure. So what like you currently watching? everything. Okay, cool. Ek like die CSI's, ek like Like- die Chicago Maids. Okay. I love Housewives. Okay. I absolutely love any drama. My life is very drama free. Okay, cool. So you need some So- drama in it. Op 'n naweek, ek kan die hele Sondag net Beverly Hills Housewives kyk. So it's binge watching. Yes. Okay. So like I saw this week, a lot of the sports guys, I think they say sport, have got this theme of
give 5 things that nobody knows about you. Shoot. And not secret personal things, but just like, for example, I saw the one guy said he's a top swimmer. He said when he was 3, he broke his legs, and people said he will never ever be able to swim, and now he's a gold medalist. And he had these 5. I mean, you don't have to give me 5; it can be 3, but just something that molded you into what Olivia Du Plessis is today. Ek sal sê die eerste een het gebeur graad 6. Ek het netbal gespeel en soos ek julle vroeër gesê het, ek was nie die beste netbalspeler. Ek speel nog steeds netbal, want ek love die game. Yeah. En toe het ek gespeel en ek en 'n opponent het in mekaar vasgehardloop en toe val ek en ek val op altyd my hande en ek breek altyd gewrigte. Wow. En ek dink daai was die punt in my lewe wat ek was baie jonk, maar ek het dus ek afhanklik heeltemal. As ek badkamer toe gaan, dan moet jy jou mamma as jy wil stort, moet jy jou suster roep. Yeah. So daai tyd het ek besef like wat family is. Wat family eintlik is. En voor daai ek was 'n kind, het net so gedink hè. Yeah. So daai is definitief een. So you have sisters and brothers? Ek het 2 susters, ek is die middelkind. Okay, cool. The problem child. Ja, hulle sê ook ek is die beste een. Okay. Maar ja. So daai was een en dan die ander ding wat ek dink is mense dink omdat ek LivFit is, omdat ek 'n LivFit studio het, I have to look a certain way. Yeah. Like a lot of people will look at me and say you look good or whatever. Yeah. But as jy vir my gaan compare met ander trainers, Yeah. is a 6-pack, eh? Yeah. See, Yeah. I don't do any supplements. I don't do. Yeah. It's more about how you feel and how you're living than it is about how you look. Yeah. Want dit help nie, jy is op al die drugs en inputtings en dis 'n spiertier en hier raak ons mal. Yeah. No, true. Daai werk. So ek is nie gekant dat jy nie, ek oordeel niemand wat daarop is nie, maar soos al my kliënte weet, ek raai dit glad nie aan nie. Okay. Yeah, just a few more questions. Is it easy for you to ask for help? Ja. So it's easy for someone Yes. to say, come help me, Yes. I want that. Okay. Nee, daai het ek geleer oor die jare. Absolutely. You had a lot of matrics in front of you now. And they don't have a clue what to do with their lives now. What would you tell them? Ek sal definitief hulle aanraai. Kyk, ons het ook goeie plekke soos die biblioteek en goed wat hulle voorbeeld op die internet kan gaan en wat. So ek sal definitief hulle aanraai gaan doen 'n bietjie navorsing. En die een goeie vraag wat my pa vir my gevra het was, wat geniet jy om te doen? As jy hou van rugby speel, jy hoef nie noodwendig vir die bokke te speel nie, maar jy kan die bokke se coach word. You know? Vir alles as jy dit is noodwendig, dit gaan nie oor die talent wen nie altyd nie. Yeah. Die harde werker wen. Okay. So eers moet jy begin en 'n bietjie gaan sit en dink, wat geniet ek? Hoe geniet ek om my tyd te spandeer? Okay. En as jy daai besluit het of besef het, dan kan jy jou volgende planne maak. Okay, nou gaan ek moet dit gaan studeer of wat ook al. Okay. No, perfect. Olivia, those are all the questions I wanted, but thanks Awesome. for your time tonight. Are you Groot busy? plesier.